My verloving. Was dit net 'n misverstand? Gys het vandag met die waarheid uitgekom. Hy het net bedoel om vir my die ring as 'n geskenk te gee. Dit was nie as 'n huweliksaanbod betaal nie. Zelda, ek is so jammer. En as ek kwaad, want ek het myself toegelaat om opgewonde te raak. Jy weet, die ergste ding is, hy het nooit eers die woorde trou met my gesê nie. Ek het net die ring gesien en ongeneem my vir die res van sy lewe saam met my spandeer. Onnoosel van my. Hey, jy is nie onnoosel nie. Jy is verlief. Wat het jy gesê na hy die waarheid vertel het? Het gemaak of ek okay is. En verdere verleentheid te vermy. Maar hy waar het is, ek is nie okay. Ek voel dieselfde verwerping wat ek 40 jaar terug gevoel het. Toe hy my vir Annemarie gelos het. Toe nie goed genoeg nie, en ek's nou ook nie. Hey. Gys is lief vir jou. Moenie laat een misverstand jou so onderkry nie. Ek verstaan dit net nie. Ons wag al ons hele lewens lank vir die regte plek, vir die regte tyd om saam te wees. Ons ken mekaar so goed. Hoekom sal hy nie met my wil trou nie? Waarvoor moet ons nog wag? Ek moet met hom praat. Want hy weet hoe jy regtig voel.